Goeiedag almal. Die Pasga of die Pesach, wat beteken dit vir my? Waarom moet ek dit gebruik so dikwels as wat ek kan? Jesaja 53 vers 4. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem. Hierdie is 'n kragtige vers. Kom ons kyk eerstens na die baie belangrike begin van hierdie vers. Nogtans het hy, dit is nou Jesus. Nou hierdie woord nogtans is die Hebreëse beslissende uitlating aken, wat beteken verseker, gewis, voorwaar. Met ander woorde, hierdie uitdrukking nogtans het hy moet dus soos volg lees: verseker, gewis, voorwaar het hy Jesus Christus. En dan gaan hy verder en hy sê verseker, gewis, voorwaar, hy het ons krankhede op hom geneem. Hierdie woord krankhede is die Hebreëse woord golihei, wat sy oorsprong het vanuit die woord gala, wat dui op al die volgende: angs, benoudheid, siekte, swakheid, rampe, ellende, onrus, onheil, sorge, beangstheid en ook dan lamlendigheid. In 'n neutedop omvou die woord gala daardie gevoel van jou lewe tuimel heeltemal in mekaar. Jesaja 53 vers 4 gaan egter verder en hy sê verseker, gewis, voorwaar, hy het al ons ellende, hy het al ons angste, hy het al ons probleme, ons siektes, ons benoudhede, ons swakhede, al die rampe wat ons tref, al die onrus wat ons het, al die onheil en sorge en ook ons lamlendigheid het hy op hom geneem. En dan gaan hy verder en hy sê en ons smarte, die het hy gedra. Door die woordjie smarte is die Hebreëse woord makkoba, wat dui op enige omstandigheid wat pyn. Dit is liggaamlik en of geestelik, emosioneel en ook hartseer, bekommernis, droefheid en mislukking in ons lewens meebring. Nou direk uit die Hebreëse taal kan Jesaja 53 vers 4, nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra, soos volg lees. Luister net hierna. Verseker, gewis, voorwaar, hy het ons angs en ons benoudheid, ons siekte en ons swakheid, al die rampe, ellende, onrus en onheil, al ons sorge en lamlendigheid op hom geneem, en ook al ons liggaamlike en geestelike pyn, alles wat ons hartseer en bekommerd maak, alles wat poog om ons te laat misluk, die het hy gedra. Is dit nie wonderlik om te weet, ons kan die nagmaal, die Pesach, op hierdie manier gebruik nie? Is dit nie wonderlik om te weet dat wanneer jou lewe besig is om in mekaar te tuimel nie, jy na die Here toe kan gaan, die nagmaal kan gebruik, die Pesach kan gebruik en kan verklaar: Here, dankie, U het dit op U geneem en ek sal meer as 'n oorwinnaar wees. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.